Welkom terug by Liefde in die Landbou, die enigste podcast waar ons boer met emosies en plant saad van vertroue. Episode 1. Sy los jou vir 'n ou met 'n drone en beter kalvers. Hoe cope jy? Cope jy? As sy jou message lees en nie reply nie, moenie delete nie, boet. Herlees dit soos 'n KFC menu in droogte. As sy sê, dis nie jy nie, dis ek, dan sê jy, dis nie jy nie, dis jou neuwe profiel op Farmers Only, move on. Maak 'n TikTok waar jy bietjie huil, bietjie bench press en 'n wors braai met trane. Nou lees ons 'n fanletter van Jaco van Jacobsdal. Kom ons kyk wat sê hy en gee hom liefde in die landbou advies. Hy vra: "My girl sê ek is nie sensitief genoeg nie. Wat nou?" Jaco, vat haar vir koffie. Moenie jou selfwaarde meet aan 'n inbox nie. Meet dit aan hoeveel biltong jy kan eet sonder om te huil. Liefde is soos mielies. As jy dit nie plant nie, kry jy niks nie. Maar as jy dit oordink, brand jy die land. Volgende week. Sy sê ek moet aan my emosionele higiëne werk. Wat beteken dit? Subscribe op YouTube en follow op TikTok. Bigfoot in sy oor en uit.